In die volle daglig, met al die ander klanke en stemme om hom, sal 'n kou voel, 'n voeltjie in 'n hok, nie die liedjie leer sing wat sy meester hom graag wil leer nie. Hy onthou dalk 'n greepie hier en vang 'n trilling daar, maar die klanke wat hy voorbring, word nooit 'n samehangende herkenbare wysie nie. Dan gooi die meester die hok toe, en sit die voeltjie waar hy na die een liedjie kan luister wat hy moet leer. Daar in die donkerte probeer hy dan herhaaldelik om die liedjie te sing, totdat hy die wysie noot vassing. Dan eers kan die voeltjie uit die donkerte gebring word, uiteindelik in staat om sy liedjie in die daglig te sing. Dit is ook hoe die Here met sy kinders te werk gaan. Daar is 'n lied wat ons by hom moet leer sing. Wanneer 'n mens dit in die nagdonkerte van teespoed geleer sing het, kan jy dit altyd in tye van voorspoed herhaal. Let op die volgende feit. Die een wat die voeltjie die donkerte indra, is sy meester. Dit is maklik om te verstaan dat Satan pyn veroorsaak, maar kan dit wees dat God self die gevolge deur die vier dope van die lewe lei? Dat hy te midde van die gevolglike verwarring en seerkry inderdaad betrokke is. Kan jy aan enige voorbeelde uit die Bybel dink waar die Here dit sou bewerk het, dat mense beproewings deurmaak, met die wete dat dit daardie Bybelfiguur of Bybelfigure pyn sou besorg? Watter nuwe lewensliedere wou die Here hulle sodoende leer sing? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 16 Julie.